Faste bates en die historiese koste beginsel. Faste bates is fisiese bates. Fisies beteken jy kan daaraan raak. Daarom word vaste bates soms ook tasbare bates genoem. Vaste bates is ook nie bedryfspates. Dit beteken dat die onderneming beoog om die bates vir langer as 'n jaar te gebruik. Voorbeelde van vaste bates is, is grond en geboue, voertuie en toerusting. Wanneer ons vaste bates in die finansiële state wil teboekstel, is die volgende beginsel baie belangrik: historiese koste beginsel. Algemeen aanvaarde rekeningkundige praktyk (ARP) vereis dat die bates teen sy oorspronklike koste opgeteken word. Kom ons sê die historiese koste beginsel is 'n groot boom, die kostprysboom. Ons plant hom hier by die vaste bate rekeninge. Net blare van hierdie boom sal op die vaste bate rekeninge val. Enige inskrywing wat nie teen kostprys is nie, mag nie hierin gemaak word nie. Kom ons gebruik voortye in die algemene grootboek as voorbeeld. Deen die tyd, weet jy, voor tye is 'n vaste bate rekening. Bates hoort mos in die balansstaat. Bates vermeerder aan die debietkant en verminder aan die kredietkant. Begin met die opening saldo. Jy kry hierdie bedrag in die proefbalans van die vorige finansiële jaar. Jy kan dit ook fisies bereken. Wat beteken die opening saldo? Dis die bedrag wat ek sal kry as ek op die eerste dag van die finansiële jaar die stoordeur oopmaak en die kosprys van al die voertuie wat ek daar sien bymekaar tel. Maar dis nie die waarde van die voertuie nie, kan jy my nou vra. Hoekom gebruik ek die kosprys? Ek gebruik nie eerder die waarde wat die voertuie werd is nie. Onthou jy ons kosprysboom? Ons moet hou by die historiese koste beginsel. Slegs inskrywings teen kostprys mag gemaak word in die vaste bates rekeninge. Veronderstel die besigheid koop nog 'n voertuig aan gedurende die finansiële jaar. Dan word die besigheid se bates, hulle voertuie, mos meer. Bates word meer aan die debietkant. Ons sal dus die inskrywing aan die debietkant wys. Die transaksie aan kontant koop of 'n krediettransaksie wees. Teen watter bedrag word die transaksie te boek gestel? Teen kosteprys. Dalk besluit die besigheid om 'n voertuig gedurende die finansiële jaar te verkoop. So transaksie sal die bates, die voertuie, laat minder word. Bates verminder aan die kredietkant wat as 'n kontrarekening wees. Bate, verkope. Die besigheid verkoop mos 'n bate. Teen watter bedrag word hierdie transaksie te boek gestel? Moenie in die versoeking kom om die kontant wat die besigheid ontvang het vir die transaksie hierin te skryf nie. Ook nie die bedrag wat die voertuig werd was op datum van verkoop nie. Onthou die kosteprysboom. 'n blaar van die boom af en gebruik die kosprys van hierdie bate. Dus, die oorspronklike prys waarteen hierdie voertuig aangekoop is, moet hier ingeskryf word. Hoe omsal deur die rekening om die sluitingsaldo te kry? Die balanseerende syfer is die eindsaldo of sluitingsaldo. Wat beteken die sluitingsaldo? Op die laaste dag van die finansiële jaar Sluit jy die stoor van die besigheid, al die voertuie wat dan binne in daardie stoor staan, se oorspronklike kosprys word bymekaar getel. Dit is die sluitingsaldo van die voertuie rekening. Dit sal dan ook die openingsaldo van die nuwe finansiële jaar wees. Daar is twee belangrike goed wat jy asbblief moet onthou. Eerstens, soms is daar vervoer, installasie of ander koste wat aangegaan word met die aankoop van 'n boot. Sommige toerusting moet byvoorbeeld geïnstalleer word, installasiekoste, of 'n voertuig moet toegerus word met 'n opsporingsstelsel. Die geld wat daarvoor betaal word, moet by die kosprys van die boot getel word. Hierdie koste verhoog dus die boot se kosprys. Bedens, die historiese kostebeginsel geld ook vir die grond en geboure rekening. In vraestelle wil hulle jou graag verwar deur die markwaarde van die eiendom wat aangekoop of verkoop is te noem. Bly agter by die beginsel, stel slegs die kosteprys te boek. Indien die besigheid 'n stoorkamer aanbou, word dit gereken as toevoegings in nota 3. Tel dit by die kostprys. Herstelwerk aan geboue beïnvloed nie die kostprys nie. Indien jy iets lees oor herstelwerk aan geboue, moet dit as 'n uitgawe in die inkomstestaat gewys word. Jou huiswerk is om die formaat van 'n vaste bate rekening te hersien en te leer. Dankie dat jy saam gekyk het. Ek hoop jy verstaan die historiese kostebeginsel nou beter.